Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Kom ons kyk nou na berekeninge met eksponente en vierkantswortels. So, 3 tot die mag 2 plus die vierkantswortel van 64 minus 1 tot die mag 5. Jy moet hulle elke liewe enetjie apart gaan uitwerk om sy waarde te gee. Ons soek net gewone heelgetalle as ons hier klaar is. So, ek vat 3 tot die mag 2, dis 3 maal 3 en dis 9. So hierdie ding se waarde is 9. Nou vat ek die vierkantswortel van 64. Vierkantswortel, wat was daai magic getal wat met homself? 8. OK. So hierdie dingetjie se waarde is 8. En dan laastens 1 tot die mag 5. Ek moet 1 met homself vermenigvuldig. 5 keer, hy bly 1. So hierdie dingetjie se waarde is net 1. En dan sit jy nou net jou simbole oor. Ons het hulle nog nie gebruik nie. 9 plus 8 is 17 minus 1 gee vir my 16. Jy sal sien ek werk verskriklik baie met verskillende kleure. Ek sê altyd vir my kinders ook, jou wiskundeboek moet eintlik jou kleurvolste boek wees. Is net visueel makliker en dit laat jou fokus om elke liewe ding uit te werk soos wat jy gaan. Kom ons kyk gou die vierkantswortel van 100 minus 75. Die feit dat hulle saam in die wortel lê, sê vir my ek moet eers hierdie probleem oplos. OK? So 100 minus 75 is 25. My wortel is nog steeds daar. Ek het net daai deeltjie nou gedoen. Ek het nog nie die wortel daarvan bepaal nie. So daai gee vir my 25. Nou gaan vra ek, wat was met homself vermenigvuldig? Dis 5. So hierdie dingetjie se waarde is 5. Plus 3. Ek is happy, ek hoef niks te doen nie. 3 is klaar net 'n gewone heelgetalletjie. En nou onthou jou reël. Ons kan nie hom met homself soveel keer vermenigvuldig nie, maar daar's nie niks nie, daar is iets. So dis 1. Sy waarde is 1. Nou gaan vervang ek hulle net. Hierdie enetjie se waarde is 5. Ek het niks met die plus 3 gedoen nie. En my maalteken is nog steeds daar en dan het ek bepaal dat sy waarde 1 is. Onthou, volgorde van bewerkings altyd. 3 maal 1 gee vir my 3. En nou kan ek gaan, 5 plus 3 is dan 8.